Ons lees die oordeenking vir 13 Julie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif by vandag se gedagte is 21 dae. Ons teksvers kom uit Jesaja 26 vers 8 en die boodskapvertaling sê: Here, ons sal U volg en ons hoop in U stel. Om U te loof en prys is ons diepste hartsverlange. Volgens kundiges neem dit ongeveer 21 dae om 'n slegte gewoonte af te leer en 'n nuwe leefstyl te vestig. Wanneer 'n verhouding met iemand afkoel, gebeur dit gewoonlik oor tyd. Later weet 'n mens nie meer hoe om die verbrokkeling te herstel nie. Jy weet nie waar om te begin nie. Niks wat jy sê of doen klink meer reg nie. 'n Mens se woorde raak stadig aan weg totdat daar niks meer oorbly om te sê nie. 'n Mens hou ook nie eensklaps een oggend op met bid nie. Dit gebeur geleidelik. Jou gebede word elke oggend 'n bietjie korter, later in telegramstyl. Nog later bloot: Here, seën my asseblief vandag. Help my in alles en bewaar ook my geliefdes. Maar na mate die woorde minder word, groei die onvergenoegdheid, die gevoel van leegheid en doelloosheid. Wanneer ek weer my waardelose gebedslewe en my verbrokkelde verhouding met God probeer herstel, weet ek nie hoe nie. Ek sukkel. Ek kry nie tot God deurgebreek nie. Al wat ek uitkry, is 'n paar stram woorde. Ons kan begin deur net by God te sit. Beverly Lancetta, theoloog en skrywer van onder andere Nine Jewels of Night, One Soul's Journey into God, het sy gesê, ons moet leeg word van onsself, sodat God ons met sy liefde kan vul. Blote kennis en inligting oor God kan ons egter nie vul nie. Ons moet na hom kom, nie vir wat ons daaruit kan kry nie, eie geestelike verryking of 'n gevoel van welbehae en ingenomenheid met onsself nie, maar om hom te ontmoet. Here, U is my hartsverlange. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat hier beskikbaar is.